Ja, ek gaan nou na meneer Greiling toe, ek het nou meneer Smit gesien. Meneer Greiling is ook al die jare nog hier. En hy was 'n bliksem, ek was bang vir hom. Meneer Greiling, hoe lank is jy nou al hierso? Kasper is seker nou so plus minus 34 jaar. 34 jaar? Dit is baie lank. Onthou jy my nog? Onthou jy baie goed, van die reviese daar af? Maar van my werk hier, onthou jy, ek het so 'n asbakkie gemaak, maar dit was so... Ons gebruik het nou om te kyk of as die oond warm genoeg is. Want het was nie, ek was nie baie goed daarmee nie, maar ek was baie bang vir jou. Weet jy dit? Dat ek nou nog sielkundige behandeling kry. Nee, ek maak 'n grap. Maar ek onthou dat ek was 'n baie voorbeeldige kind gewees. Kasper de Vries! Kom nie. En ek het bietjie sien hoe ver is jy met jou model? Kom de Vries. Ja meneer. Is dit hoe ver jy is? Ja, want ek het splinterkies, want ek het gebuitel en... De Vries, wat is jy besig om te maak? Wat is die model? Dit is 'n boekrak. Dis 'n biltongkerwer, De Vries. Waar is die handvatsel? O, ek het helemaal verkeerd verstaan, meneer. Ek is baie jammer. Ek sal na skool bly en ek sal dit maak, meneer. Ek sal almal se biltongkerwertjies maak. Jy kan nie as jou eie maak nie. Nee, ek kan nie, maar ek gaan almal se probeer maak, meneer. Moet my net nie slaan nie. Nee, ek sal myself in. Ek sal myself gaan slaan nou. En as ek vandag 'n leerling was, was dinge dalk heeltemal anders. Kasper de Vries. Ja. Bring my net jou model, ek sien hoe ver jy gevorder. OK, ek's nou daar, hoor. Hier is my ding. Jou ding? My ding. Is dit die ding wat jy maak? Ja, dis die ding wat ek maak. Wat maak jy, De Vries? Fok weet wat ek maak, meneer. Ek weet, jy het vir my gesê ek moet die ding aan mekaar kerf. En dit is nou dit. Ek wil nie eintlik dit mee doen nie. Wil jy eintlik mee doen? Nee, ek wil dit eintlik mee doen nie, meneer. Maar wat? Ja, moet nie mama nie. Kom nou, wat nou? Hoe nou, wat nou? Hè? Maar De Vries, as jy nie wil werk nie, wat? Nee, ek wil nie. Ek wil nou gaan, ek dink ek het sy moutbreik nou nodig, meneer. En ek dink ek gaan hom nou vat. Is dit fijn met meneer? Lekker, Vries. Nee, maar lekker.